En natuurlik moet ons nou so mooi werk met parafien. Petrol styg en dan is petrol weer af. Maar ons gaan hom nou lekker brandsteek. En iemand vra vir my nou, watter teesakkies gebruik jy? Rooi of swart teesakkies? Wat is soort tee? Man, weet jy, rooibos tee maak mos nou beter blits as swart tee. So sê hulle. Dis maar alles oor die kleur, rooi. Maar oké, kom ons sit hom nou net hierso. Uit die prentjie, daar steek ek brand. En ons gaan lekker gesels by hierdie kampvuur. Die vuur is een vuurhoutjie. Maar hierdie vuurhoutjie kan veroorsaak dat daar groot klomp vuur is. As jy in God se woord sit te kuier en jy het die vuur van 'n vuurhoutjie in die gees, kan jy veroorsaak dat jou dorp in die brand gesteek word.